Goedemorgen broeders en zusters. Baie hartelijk welkom in hierdie eredienst. Ons bede is dat het tot eer van die Here sal wees en dat ons ook in hierdie hele aanbidding van die Here nader na hom en nader aan mekaar sal kom. Ons gaan net na die eerste drie liedere saam met mekaar net 'n oomblik opstaan. Die Here het weer een van ons lidmate na hom toe geneem, broeder Ad Kreur. Wat een van ons eerste lidmate was. Ons het die afgelope twee weke twee van ons heel oorspronkelijke lidmate is naar die Here toe en ons gaan net een oomblik in stilte denk aan Caroline en sy familie wat vanmorgen ook hier is. Ook baie hartelijk welkom aan al ons diaspora lede wat saam met ons kyk vanmorgen of later in die week ons weet dat die Here ook by hulle is, al is hulle ver van ons en nie na by ons nie. En dan, broeders en susters, ons gaan vandag een nieuwe lied sing. Het is een lied wat vertaal is uit Nederlands, Lei my Heer. Ons gaan hom so sing dat Joan gaan hom vir ons speel en die woorde gaan op die bord kom. En dit is eindelijk een lied wat in meeste van die gereformeerde gemeentes oor die wereld gesing word, of in Engels, en dan sy nou vertaal na Nederlands en nou na Afrikaans. So, Joan gaan of ons speel, die woorde gaan op die bord wees, ons gaan die woorde saam met die muziek lees, en dan gaan ons om twee keer sing daarna, zodat hy net bekend word vir ons. Je moet verander om net eerste lijn om hom dalk net makkeliker singbaar te maak. Maar dankie dat ons hom so kan oefen. Die volgende twee liedere is Heer, ons bid vir Afrika in lied 281 vers 1, 2 en 3. Thank you.
Kom ons staan vir 'n oomblik. Dankie. Geliefdes, ons verklaar saam dat ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het en wat getrou bly tot in ewigheid. Geliefde broeders en susters, genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en van die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan en voordat ons ons geloof bely, dan sing ons Psalm 146:2, die eerste en die sesde vers. Kom ons bely ons geloof en ons elkeen sê dit ons eie harte saam. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van hemel en aarde en in Jesus Christus sy enige gebore seun wat ontvang is van die Heilige Gees, is uit die maagd Maria, wat gelei het van Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die van die hel tot in die dood ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewendes en die dooies. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Liefdes, ons gaan luister na die Here se wet uit Eksodus 20. Maar voordat ons na die wet gaan luister, gaan ons saam sing Psalm 51 en dan die 6de en die 8de verse. En spesifiek die 6de vers wat gaan oor ons belydenis van ons eie skuld. Een van die gedeeltes wat in 'n erediens deur al die eeuwe was en is nog en sal wees, is dat ons ons skuld bely vir die Here. Want geliefdes, ons is nie een van ons kan hom eintlik ontmoet in so 'n diens. Want daar's te min wat ons het om hom aan te bied. En daarom bely ons voor die Here ons skuld. Ons luister na die wonder van sy wet wat vervul is. En dis hoekom ons ook hierdie eerste lied sing terwyl ons sit, biddend sit voor die Here. En dan vra ons, en dan na die tyd, dan sing ons skrifbereming 3-4 vers 1 en 5. En dis die grond van ons bevryding. Dis net op grond van Christus wat ons mag juig oor 'n vervulde wet. So kom ons sit so en dan sing ons Psalm 51. Ons verootmoedig ons voor die Here, waar ons vir die Here vra, gee my weer lewensvreug, die soete smaak wat ek moet mis, in sonde smart verlore. Gee my gewilligheid, uit vreugd gebore, wat weer u diens vir my 'n vreugde maak. En dan die laaste vers,
gebroken hart en gans verslaag gees, dit is u offers, Heer. Geen altaardieren, geen bloed of vet van kleinveel van stieren kan voor u oog die ware offers wees. Kom, ons sit net so en dan bid ons in ons lied voor die Heere. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, saam met jou werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie.
Want die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin, en op die 7e dag het hy gerus. En daarom het die Here dit als een gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer je vader en je moeder, dan zal je lang blijven wonen in die land waar die Here jou God vir jou gee. Je mag niet moord pleeg nie, je mag niet echtbreuk pleeg nie, je mag niet steel nie. Je mag niet vals getuienis teen een ander gee nie, je mag niet iemand anders sy huis begeer nie, je mag niet sy vrouw begeer nie, ook niet een slaaf of slavin, een bees of een donkie of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Geliefdes, ons gaan vanmorgen saam lees uit Matteus 5. Ons begin met een reeks spreke wat gaan oor die saligsprekinge. Die saligsprekinge uit Matteus 5 en ons lees vandag vers 1 tot en met 12. Vers 1 tot en met 12. Vandag sal die inleidende preek wees oor die saligsprekinge en daarna dan sal ons elke zondag van die saligsprekinge hanteer in die prediking. Terwijl ons die Bijbel voor ons oop het, kom ons bid saam. Heere ons God, as die woord oop is voor ons, dan wil ons stil wees. Dan wil ons hoor wat U sê. Dan wil ons leer, Heere. Maar ons wil nie net leer, ons wil ook groei. Ons wil doen wat U vra en beveel en sê. Maar Heere, ons kan selfs nie hoor as U Gees nie in ons werk nie. Ons kan nie hoor as U nie met ons praat deur die woord en Gees, en daarom smeek ons U, O Heilige Gees, werk in ons. Skeur ons harte oop in selfondersoek, maar ook met hoop. Heere, laat ons geloof groei. Geer het ons meer soos U Seun sal lyk. Ons dank U vir die Gees wat ons hier by mekaar gebring het, wat ons hierin gedring het. En daarom vra ons, dat dit wat ons lees, dit wat ons hoor, die manier waarop ons hoor, sal wees tot eer van U naam. Ons bid alleen in die naam van ons Heiland, ons Here Jesus Christus, hierdie gebed. Amen. Kom ons lees saam uit Matteus 5. Toe Jezus die skare sien, het hy teen die berg opgegaan en hy het gaan sit en sy disciples het na hom gekom. En hy het begin praat en hulle geleer en gesê, gelukkig is die armes van gees, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Gelukkig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Gelukkig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde erf. Gelukkig is die wat honger en dors na geregtigheid, want hulle sal versadig word. Gelukkig is die barmhartiges, want hulle sal barmhartigheid ontvang. Gelukkig is die wat suiwer van hart is, want hulle sal God sien. Gelukkig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Gelukkig is die wat vervolg word ter wille van geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele.
Gelukkig is julle, wanneer die mense julle om my ontwil beledig en vervolg en vals beskuldig van alles wat sleg is. Wees bly en jubel, omdat julle beloning groot is in die hemele. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. Liefde broeders en susters, as 'n mens hierdie saligsprekinge of waar bergrede wat gaan oor ware geluk lees. Trouwens, ons het 3 vertalings en al 3 vertaal hierdie eerste woord anders. Die een sê salig, die ander een sê geseend en die ander een sê gelukkig. Dis 3 verskillende woorde met 3 verskillende betekenisse. Maar al 3 hierdie woorde is van toepassing. Ons kom net nou hierby. Wat belangrik is en wat besonder is, is as ons die parallelle trek tussen die Ou en die Nuwe Testament, dan sien 'n mens wanneer Moses die berg opgaan, dan kom hy terug en dan gee hy 10 gebooie wat die Here God gee. Hier kom die Here Jesus in die Nuwe Testament en hy gee 10 seëninge. 8 seëninge, 8 saligsprekinge. En as 'n mens hierdie gedeelte lees, dan kan dit by 'n mens verbygaan en jy dink, ja, hierdie tipe mense is gelukkig. Of, as mens logies hierna kyk, dan dink jy, hulle is nie baie gelukkig nie, want wie kan gelukkig wees as hulle vervolg word? Wie kan gelukkig wees as hulle arm is? Wie kan gelukkig wees, en so kan 'n mens deurgaan. Maar dis nie waarvoor hierdie eerste preek van die Here Jesus wat beskryf word in Matteus en ook die langste preek van die Here Jesus wat beskryf word in Matteus se bedoeling is. Die bedoeling is dat ons nie kennis neem van mense wat se geluk soveel is nie. Hierdie is 'n opdrag met 'n belofte in elkeen van hierdie seëninge. 'n Gelowige kan nie sê, maar ons kom later daarby. Ja, maar ek sal nooit hierdie dinge kan doen nie. Want geliefdes, eintlik dit wat die Here hier neerskryf, is die kenmerke van sy familie. Dis die kenmerke van die Here God se kinders. Dis hoe 'n gelowige se hart moet wees. Dis nie verskillende tipe mense. Dis my en jou hart. Want hierdie gaan oor harte. Dis my en jou hart wat hier beskryf word. Die Here sê, my gesin lyk so. My kinders lyk so. En dan is dit nie oor verskillende mense met verskillende eienskappe. Ons gaan net nou sien die manier waarop dit geskryf is, en dis wat dit so uniek maak, is die feit dat die Here sê, dis 'n eenheid. En daarom kan 'n mens nie gaan sit en by hierdie saligsprekinge, gelukkigsprekinge, geseënspreke, kan 'n mens nie net kennis neem. Hierdie is werk. Hierdie is gebed. Hierdie is die manier en hoe ons moet lyk. En eintlik wat die Here wil sê, en ek het gedink aan 'n beeld om miskien met die jong mense 'n bietjie te praat. Wie het hierdie, al hierdie kenmerke? Is die Here Jesus. Nou, as 'n mens jou selfoon, vergewe die beeld, almal wat nie selfone het, ek vermoed almal het, as jy jou selfoon op Bluetooth sit en jy kan met iemand anders kontak maak en hom sink. En ek dink dis synkroniseer is die mooi Afrikaanse woord. Dan is jy op dieselfde lyn, dan kan jy met mekaar in kontak wees. En dis eintlik wat die Here Jesus hiermee wil hê. Hy wil hê dat die gelowiges, die kinders van die Here, se harte moet synkroniseer op die vlak waar hy is. En dis waarom hierdie eerste preek begin nie met 10 wette, nie begin met opdragte,
Nie begin met 'n sweep, maar begin met seën. Want dit is die wese van die Here. En eintlik wat hy hier aanbied met hierdie gedeelte, hierdie geskiedenis, is eienskappe van hoe 'n Christen moet wees en lyk. En dis praktyk, want al 8 hierdie gedeeltes raak die fundamente van ons menswees aan. Dit gaan miskien 'n bietjie baie feite wees. Hou julle Bybels oop, die wat om hier het. Trouwens, julle moet maar die Bybelskerk toe bring. Ons gaan hom nooit op die bord sit nie. Want anders gaan nie julle Bybels los. So, maak julle Bybels oop en kyk 'n bietjie wat ons gelees het. Want die eerste fundament wat aangeraak word, is ons verhouding met God. Die tweede fundament wat aangeraak word, is ons sondebelydenis, ons skuldbelydenis. Die derde fundament wat aangeraak word, is ons die fundament van ons geloof. Die vierde een gaan is die fundament van ons heiligmaking. Die vyfde een gaan oor die verhouding onderling met Christene. Die sesde een gaan oor 'n Christense aanbidding. Die sewende is die fundament van 'n Christen wat die evangelie, die woord uitdra. En die agste een is die fundament om te volhard, om vas te staan. Eintlik is hierdie 'n riglyn. Ook in ons gebede. Die seënsprekinge, die saligsprekinge, die geluksprekinge is nie iets wat in Matteus 5 staan. Maar dis eintlik die vervulling van wat die Here Jesus in Jeremia 31 sê, dat die wet van die Here geskryf moet word op die harte van mense. Hierdie gaan oor jou hart. Hierdie gaan oor jou mens, wees die kern. En dit bring jou direk by selfondersoek. By om te gaan kyk, maar hoe funksioneer, wat hiervan is in my lewe beskikbaar, of is daar? En hierdie saligsprekinge of seënsprekinge, ware geluksprekinge, hoekom sê ek elke keer hierdie drie dinge, broeders en susters, is omdat daar 'n ongelooflike unieke woord gebruik was om hierdie begrip om dit te sê. Hierdie unieke woord is makarios. Nou, party van u weet, ek het al hieroor gepreek, jare terug. Tyd en halwe tyd terug. Maar makarios is, en dis so duidelik uit hierdie vertalings, die een sê seën, een sê salig, en die een sê gelukkig. Dis al drie. Dis nie net een van hierdie woorde. Die naaste woord in Afrikaans, en dis 'n woord wat die jong mense glad nie meer gaan ken nie. Almal van ons wat 'n bietjie ouer is, verstaan die woord, dit het in die heel ou vertaling gestaan, en dis 'n woord wat ek dink ons weer gebruik kan word, dis welgeluksalig. Dis 'n ou woord, maar wel beteken is, alles is reg, dit is goed, dit is gelukkig, salig beteken ek is gered. En dit wat die Here hier sê, is die toppunt van vreugde, geluk, veiligheid, vrede. En ons het nie 'n woord om dit te beskryf eintlik in Afrikaans nie. Dis hoekom daar soveel wisseling is. Die beste woord is makarios. Die enigste ander woord wat ook so is, wat hulle nooit eintlik in Afrikaans of in 'n ander taal goed kan vertaal het, is die woord halleluja. Halleluja is 'n woord wat ek weer die 83 vertaling op 'n stadium uitgehaal het. Maar dis 'n baie unieke woord. Is 'n woord wat ons almal weet wat dit beteken. Want ons kan dit nie bevat in ons taal. En die woord makarios kan ons ook nie regtig bevat in Afrikaans of in Engels. Jy moet gaan kyk al die vertalingsverskil en noem een van hierdie eienskappe, maar dis alles. Dit kom eintlik in die Ou Testament, begin dit al, by Psalm 1 vers 1. Welgeluksalig is die man wat nie wandel, wat nie sit en so. Gaan lees dit maar, gaan lees Psalm 119, welgeluksalig, salig, geseend, vreugde, blydskap. Daar's net nie 'n woord in die wêreld wat dit kan omvat,
wat die Here hier sê. En dit maakt het so besonder, as hy begin met sy eerste preek, dan wat ons kry in Matteus, dan begin hy met die toppunt van vreugde, die toppunt van geseend wees, die toppunt van vrede, alles in een woord. En dan sê hy, wat en wie dit is. Dit is eintlik seën, vreugde, vrede en rus. Want hy het twee facette. In die eerste plek het hy die woord iets van, ek is regverdig voor die Here. Ek is in die regte verhouding tot die Here. En in die tweede plek beteken dit uitbundige blydskap. En dis wat die Here hier sê. So as hy praat oor die wese van jou hart, dan gaan dit oor makarios, uitbundige vreugde, vrede, welgelukzaligheid. En dis waar oor hier die wese van Christendom gaan. Dis waar oor die Here sê, dis hoe my gesin sy gemoedstoestand behoort te wees. Dis hoe ons familie lyk. Vol makarios. En dis hoekom dit so belangrik is, dat die gemeente moet weet, hoe lyk die gesin van die Here? Want ons is in die kleine hier, in die gesin van die Here. En dis ongelukkig dat baie min van hierdie eienskap, baie min van hierdie uitbundige, vreugdevolle vrede leef en kom tot uiting in gelowiges lewe. Ons moet verstaan dat ons is God se geseëndes. En hy wil dat ons geseënd voel en dat dit ons lewe moet verander, want dit is nogal nodig. Want deur die eeuwe is geloof baie oppervlakkig. As die Here Jesus op hierdie stadium praat, dan praat hy met die menigte en ons gaan net nou daarby kom oor hoeveel hom volg en van waar af hulle hom volg. Maar in die tyd waar die Here Jesus opgetree was daar die fariseers. En vir hulle was die wet belangrik. Was daar die sadduseers wat gesê het, ons glo nie regtig in die Bybel, maar as hier en daar 'n waarheid in, en ons vat het vir ons saam. Daar was die Esseners wat gesê het, ons lichaam was so belangrik, ons wil net nie 'n virus of 'n kiem hê nie. Ons gaan onsself afsonder in die Qumran grotte. En as die Zelote wat polities was. En dieselfde type mense kry vandag nog. Dat geloof eintlik in 'n vakkie of hokkie van of politiek of in of hoe dit ook al wet is, jy kan dit die geloof het so vervlak en was so vervlak in die tyd van die Here Jesus. Dit was net vel diep of net doen diep. Maar die Here wil dit hart diep hê. En dis die realiteit, want liefdes, hierdie preek van die Here Jesus gooi 'n mens omver. Hierdie preek van die Here Jesus gooi alles wat die wêreld jou leer by die deur uit en sê, jy moet anders wees, want daar's ander standaarde. Hy daag ons uit. En hy sê, as hierdie deel is van jou lewe, dan kan jy eers ware geluk hê. As hierdie nie deel is van jou lewe, dan sal jy soekend wees. Want geliefdes, ons het ware geluk, ons het makarios verloor in die tuin van Eden. Maar ons kry makarios weer terug, eendag, wanneer ons by die Here is. En intussen kan ons iets daarvan beleef, maar dit net nou oor. Dit wat hierdie acht salig spreke, hierdie acht makarios spreke, ons leer, is totaal die teenoorgestelde van wat die wêreld sê. En dis hoekom dit vir ons moeilik is. Want as een mens hierdie gedeelte lees, dan lyk dit nie na mense wat geseend is. Hoe kan jy geseend wees as jy arm is van gees? Hoe kan jy geseend wees as jy vervolg word? Hoe kan jy die toppunt van geluk bereik terwyl jy beswadder en uitgejou word? Hoe kan jy die toppunt van geluk
bereik as jy treur? Dit maak nie sin nie. Maar niks wat die Here Jesus hier sê, maak vir die wêreld sin. Ons gaan dit in die komende preke elke keer bespreek om te sê, en hoe werk dit so? Maar in vandag, in hierdie inleidende preek, moet ons eers vyf dinge na kyk. In die eerste plek, wie sê dit? Wie is die prediker hier? Het is God. Het is die Seun van God. Op daardie stadium hang die wêreld, die hele volk aan sy lippe. Op daardie stadium word hy gevolg deur honderde duisende mense wat elke dag hom volg. Wat by hom kom, ons weet, dan voed hy 5000, dan is daar soveel duisend. Die Here Jesus word van oorals af het mense gestroom om na hom te luister, om al sy wonders te sien, wat der duisende was. En die Here Jesus kom, en die eerste preek, wat hy preek, wat Matteus beskryf, ek dink is een van, dit is die beste preek, wat ooit op hierdie aarde gepreek is. Begin met beloftes en opdragte, hoe om te leef. En elkeen van hierdie Salem, Makarios spreuke is waarheid, maal waarheid, maal waarheid. Weet jy hoekom? Die Here Jesus het nie net hierdie gepreek nie. Dominee spreek. Maar ons is sondig, ons leef dit en kan dit nie leef volmaaktheid. Die prediker van hierdie preek het dit wat hy hier gesê het, 100% geleef. En dit maak dit so besonder. En daarom moet ons weet, dis wat die Here sê. Dis die Here se riglyn vir sy kinders. Die tweede plek, die manier. Die seëninge. Hy kom nie in. Sê, bekeer julle en doen dit en dit. Hy begin elke spreek met ware geluk. En geliefdes, ware geluk is net by die Here God beskikbaar. Net by hom kan een mens dit kry. Net by hom kan een met Makarios kry. Daar lê belofte in. Maar dis bo natuurlike geluk. Wat niks te doen het met dinge. Niks te doen het met jou werk. Niks te doen het met jou gezondheid, niks te doen het met waar jy woon, niks te doen het met jou bankrekening, niks te doen het met jou aansien of jou titels. Dis geluk wat alles te doen het met die gawes wat God gee. Dis geluk wat bonatuurlik kom uit die hemel. Die realiteit is hier in hierdie kort gedeelte van 12 verse, staan daar 9 keer Makarios. 9 keer, sê die Here en praat hy oor ware geluk, oor die toppunt van gelukkig wees, is 3 keer 3. Is 3 keer volheidsgetal. En dis net by God te vinde. Makarios is nie 'n woord, dis 'n belewenis. Dis 'n werkwoord, dis 'n ervaring. Dis iets om na te jaag, dis 'n doelwit vir 'n gemeente, vir 'n gelowige. Dis vir jou. Wanneer laas het jy Makarios ervaar? Of is dit 'n totale vreemde begrip in jou lewe? Ons het gesê die derde ding, is hierdie is verkeerd om. Dis 'n beker koue water oor ons. Want as die Here geluk gee, dan lyk dit nie soos die wêreldse geluk nie. Maar het jy gesien wat kom na elke, wat word beloof na elke Makarios spreek? Elke Makarios spreek sê gelukkig, is die armes van gees. Want, en nou moet julle in julle Bybels lees,
Want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Het is toch belangrijk om te beseffen wat is die eerste ding wat hier genoemd wordt. Gelukkig, Makarios is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Gelukkig, Makarios is die sagmoediges, want hulle sal die aarde erf. Gelukkig is die wat honger is en dors na gerechtigheid, want hulle sal versadig word. Want hulle sal barmhartig is, want hulle sal barmhartigheid ontvang. Suiwer van hart is, want hulle sal God sien, die vredemakers. Hulle sal kinders van God genoem word, die wat vervolg word. Aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Elke keer sê die Here, hier is elkeen wat so is, het nie net die vreugde hier, maar kry 'n beloning. Makarios bring 'n gevolg. Bring dat een mens koning, die koninkryk van die hemelse erfgenaam kan wees. Dat een mens vertroos mag word. Dat ons die aarde beerf. Ons gaan alles in die volgende preke bekyk. Dis die plek waar die Heer se seën is. Wat tevrede sal wees, al gaan hulle in dal van doodskade wees. Dis mense wat genade ontvang om Godse barmhartigheid. Dis mense wat God sal sien. Dis mense wat die seëninge van kinders van God sal ervaar. Die koninkryk van die hemele is die laaste een. En daarom, geliefdes, as mens dit werkelijk gaan lees, dan sien jy die eerste salig, die eerste Makarios spreek, is een spreek wat begin met, en die gevolg van hierdie spreek is, sal die koninkryk van die hemele beerf. Die laaste Makarios spreek, sê ook, sal die koninkryk van die hemele beerf. Dis aanhalingstekens, dis 'n Griekse metode om te sê, hierdie is 'n eenheid. En daarom sê ons, elkeen van hierdie Makarios spreuke is deel van 'n eenheid. Want dis is wanneer Paulus praat van die vrug van die gees, dan praat hy nie van die vrugte van die gees nie. Dis een vrug met verskillende eienskappe. En dis wat die Here wil sê wanneer hy praat oor die vrug van die gees. Jy kan nie net iets daarvan hê, dit moet die volheid wees wat hy gee. En hier ook, 'n mens, die gesin van die Here, moet hierdie eienskappe hê, hierdie wesenseienskappe. Want aan die begin staan daar, sal die koninkryk van die hemele beerf, en aan die einde, dis die aanhalingstekens. As een mens aanhalingstekens sien, ergens dan is dit iemand wat sê, dis waarheid, dit is so aangehaal, dis precies wat het is. En dis wat hier staan. En nou lê daar eintlik iets besonders. Want hoe gaan ek het kry? Hoe gaan ek al hierdie Makarios spreuke ervaar? Hoe gaan ek arm van gees wees? Hoe gaan ek treurend wees? Hoe gaan ek, en geliefdes, dis alles dinge wat die Here sê met besondere betekenis, wat ons ook in die preke vorentoe gaan na kyk. Maar weet u wat besonder is? Dis die manier waarop die Here hierdie spreuke saamgestel het. Die Heer het dit op een baie, baie besondere manier gedoen. Het is een doelbewuste orde. Het is een goddelike ontwerp. Het is een treekie vir treekie vir treekie wat een mens door jou leven stap. Het is een proces. Ons sal nie in hierdie leven die Makarios, volle Makarios ervaar. Maar ons sal iets daarvan ervaar. Iets wat ons eendag in die hemel het, sal ons hier al ervaar. Uitbundige, ongekende vrede, vreugde, welgelukzaligheid. As een mens gaan kyk, dan lees ons in Matteus, dan sê Matteus in Matteus 22, ons het vorige sondag met die nagmaal nog gelees, dat die fariseers probeer die Here Jesus vastpraat, of om eindelijk uitlok, en hulle sê vir hom, wat is die belangrikste wet?
dan sê hy in die eerste plek is jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en jou verstand. In die tweede plek moet jy jou naaste lief hê soos jouself. Dis die twee aanhalings uit Deuteronomium 6 en Levitikus 19. Het u opgelet na die spreuke wat hy hier gee? Die eerste vier spreuke gaan oor jou verhouding met God, jou liefde met God. En die volgende vier spreuke gaan oor jou verhouding met jou naaste en jouself. Dis die spreuke van Matteus 22. Dis die twee tafels van die wet wat die Here hier vir ons gee. Die eerste vier gaan dit oor bankrotskap voor God, gebrokenheid voor God, geboonheid voor God, en honger en dors na gerechtigheid. Tweede vier gaan oor ontferming, barmhartigheid, rein van hart met jouself, soek die Here, vredemakers, vervolg word. Die beeld wat die Here hier gee van een mens, is een totale vreemde beeld vir die wereld. Maar dis sy uitdaging vir elkeen van ons, vir elke gemeente, vir elke gelovige. Makarios en die gevolg. Die Here Jesus Christus het dit geleef en geleer. Geliefdes, ons besef dis 'n proses. Maar dit moet 'n diep begeerte by ons wees om die vreugde waaroor die Here praat te beleef. Dis 'n hartsbegeerte. Nie net 'n begeerte, dit moet 'n doel wees om na te werk. Dis 'n doenlys vir elke dag. Makarios, is dit wat die Here wil hê? Sy gesin, sy kinders moet beleef. En as 'n mens dit begin te lees en verstaan, dan besef jy hoe min Makarios in ons lewe is. Maar ons word nie moedeloos nie. Want elke dag is 'n pad van Makarios ervaring. Want die Here wil dit vir sy kerk. Amen. Liefdes, kom ons sing die Onse Vader as ons gebed. Ons staan en ons sing die Onse Vader as 'n gemeente saam. Thank you.
Geliefdes, daar is geleentheid om die liefdegawe af te dra. En as 'n slotsang, dan sing ons Psalm 98, die eerste en die derde verse.
Geliefdes, ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met u almal. Amen. Geliefdes, afkondigings namens die kerkraad. Ter approbatie is diakens, ons voorbroeder Adrian Erasmus, sister Anel Jansen van Vieren, sister Irina Oukamp, sister Brenda Boeens en sister Elsie Baarwijs. Baie seën ook met die oorweging van hierdie roeping. En dan dominee Dirk de Bruin van Middelburg Kaap is beroep as medeleraar. Sy naam word, soos alle ander beroepe, ook 3 keer afgekondig. Ons bid ook vir hom en sy gesin insig om, sodat hulle ook sal weet wat hulle moet antwoord en wat die roeping op hulle pad is. Dan het ons met attestaat van die Gereformeerde Kerk Klerksdorp Noord, Kobus Annelies Boysen. Maar ek weet nie of hulle hier is nie. As ek nou reg het, Marie, is dit hulle wat eers later kom. Nee, ons het al die attestaat gekry, maar hulle kom eers later. So hier in die volgende week of 2. So ons gaan hulle dan verwelkom. Dan met attestaat na die Gereformeerde Kerk Valpark, dan die Christi Malan, na haar kinders daar. Dan, broeders en susters, die dooplidmaatgetalle het so gegroei en daar word nou gesoek na instaan katechete. So enig iemand wat op hulle hart het om ook met die katekisasie te help, dis nie iemand wat dan, as ek reg Stefanie, dis nie die formele een wat die katekisasie gee, maar dis daar iemand wat instaan as so iemand nie kan katekisasie gee op daai Sondag. So ons het dit baie nodig en sê julle net vir Stefanie kontak. Stam op Stefanie, dat hulle weet hoe jy lyk, want ek is seker as mense wat so wil help. Dan, broeders en susters, jy het gehoor dat ons het afgekondig in die SMS gestuur dat broeder Ad Kreer, een van ons langste lidmate hier, hy is nog 'n ouderling op hierdie stadium gewees, tot sy sterwe, is oorlede afgelope woensdag. Ons dink aan Carla en die gesin, hulle sit allemaal daar achter die. Baie sterkte ook vir julle, morgenoggend 10:00 is die begrafnis, morgenoggend 10:00. En dan het ons nog nuwe lidmate, Nico en Lucia Els, van die Gereformeerde Kerk Heidelberg in Gauteng. As ek so kyk, dan sit hulle daar. As ek reg, wil hulle nie net opstaan? Baie welkom hier by ons, baie seën vir julle hier. Waar woon julle? Waar in Mosselbaai? In? Linkside. Goed, dit is nou hier nabij, so dit is wijk 4, wijk ja, blok 3. Blok 5. Is blok 3. Oké. So, baie hartelijk welkom julle. Dan het ons so 2 weke terug vir Charles en Elsa Marie van der Walt verwelkom. Hulle sit daar heel achter. Charles en Elsa Marie, sal julle ook opstaan asseblief. Gouritswijk. Gouritswijk, hulle woon in wat sy plekkie wat nie elektrisiteit het nie. Springerbaai. So, baie welkom julle, amptelik hier by ons. Ons glo die Here sal julle ook hier by ons gebruik in die gemeente. So, Gourismonders, hier sien die ouderlinge en diakenie voor. Hulle sal allemaal julle dophou. Dan, broeders en susters, lief en leed nog verder. Suster Marie Holtzhausen is in die hospitaal opgeneem met bloeding in haar heup. U weet dat sy deur baie operasies is en baie moeilike tye is. So ons bid dat dit ook goed sal gaan of beter sal gaan. Dan broeder Toop Wiese was vir die morfienpomp in. Maar broeders en susters, het blyk dat hy het 'n baie ernstige hartaanval gehad. Niks gevoel gehad daarvan, want hy was onder morfien.
So, maar die skade is groot, so ons dra hom en Kitty op aan die Here en vra dat hulle ook by hulle sal wees. Broeder Bram Buys gaan maandag opgeneem word vir 'n prosedure, baie sterkte ook vir hom. En dan het ons, had ek net gehoor, nog leed, hartseer. Is daar nog enige iets wat, daar is vreugde ook, ek sien nou nie die klein van Wykies hier vandag nie, vir Emma van Wyk, een van ons, hoe oud is Emma nou, ouma Leo, hoe oud sy nou? Ja, is een van die tweeling, so sy word 9, sy het afgelopen week, het sy die gouden medaille en certificaat gekry vir klavier vir beginners, by die Eisteddfort. So ons baie beïndruk, ons baie dankbaar saam met hulle, ons kom klap vir haar hande. Dan kom ons hoor net nog enige afkondigings oor enige meeleving. Ek wonder net, Adrian, as dit die eerste keer daai mannetjie in die kerk is. Ek dink soos een van ons nuwe lammers, hy is nou al so 2 maande oud. So 2 maande. So miskien moet jy maar net opstaan dat hulle sien hoe lyk hy. Sy naam is Daniel, as ek reg is. So kom voor die kudde se lammers ook by. Broeders en susters, ook ons verjaardag. Vandag, sy haar broeder Pieter de Pree, is Pieter hier vandag. Daar, heel achter. Daar, heel achter. Dankbaar dat julle hier kan wees, Pieter, na die moeite en die dinge van die oë. Ons is dankbaar dat jy hier kan wees, baie geluk met die verjaardag, baie seën. Eerste verjaardag hier by ons. Dan Stefanie Wessels verjaardag, ook vandag, ek weet nie of Stefanie in TV hier is vandag nie, ek het nie gesien nie. Dan verjaar môre, baie geluk ook aan Stefanie met haar verjaardag. Posma Du Plessis verjaar die môre, die 29ste Posma, jy is daar. Baie geluk, seën vir hierdie jaar. Mooi jaar toegewens. Jan Willem Veldman verjaar ook die 29ste, hy is nie vanmôre hier nie. Sylvia Grobler verjaar die 29ste, Sylvia, geluk met jou verjaardag. Baie mooi jaar toegewens. Tian Skutte verjaar ook die 29ste. Nou, Tian is nie in diaspora, hy is nie vanmôre hier nie, maar ek sê maar vir die ouderling en die haken vir hom, te sê geluk. Dan Santi Lessing verjaar die 30ste. Santi, geluk met jou verjaardag. Mooi jaar, mooi gezonde jaar toegewens vir julle. Dan Tannie Marie de Wet, ek dink sy word 89 as ek reg is. Ja, in Hartenbos, maar baie geluk ook aan haar met haar verjaardag die 1ste. Ansa Verrie verjaar die 1ste ook. Ek dink nie ek het Ansa hulle vanmôre hier gesien nie, maar ek kan verkeerd kyk, hulle was nou lank weg gewees. Maar baie geluk ook aan haar met haar verjaardag. Magda Skutte verjaar die 1ste. Magda is hier, ek het haar gesien. Ja, daar sit sy. Baie geluk met jou verjaardag, Magda. Mooi jaar toegewens. Dan Etna Akkerman verjaar die 2de. Ek dink nie Etna was, jy weet, ek het vorige Sondag het hulle hier gesit, maar ek sien haar nie nou. En nie, baie geluk vir Etna met haar verjaardag. 2de en dan vir jaar Fidelia Olivier ook die 2de. Dis hoekom al die dogters vandag hier is. So baie geluk Fidelia. Dankbaar dat die Here jou nog 1 jaar gespaar het. Jy is nou oor die ergste. Nou begin die lewe. So baie geluk met die verjaardag. Ook aan al ons gaste wat vandag hier is wat verjaar, baie geluk. Ja. En dan, broeders en susters, een van ons jong maas, Petrie, ja, ons ken haar as Marits, wat sy nuwe van Foster, was in 'n verskriklike ernstige ongeluk gewees, waar sy in 3 beeste vastgery het, met kleintjie hare aan die kar, die, ek het gisteraand het Bernard hulle vir ons laat weet, een van die beeste is dood, maar Petrie en Kiara het niks oorgekom nie. Hulle is bietjie lyfseer, maar die kar is heel te mis. Kan nie glo die Here se genade was groot dat dit so goed gaan met hulle. So ons dink ook in dankbaarheid dat die Here ook daar uitkoms gegee het. Is daar nog enige afkondigings, broeders en susters? Kom ons sing die laaste Psalm, dis Psalm 92
vers 1. Ek sal daarom vir julle die woorde sê dat julle nou weet, wie sou die Heer nie prys nie, as weer met nuwe gloed rustig ons begroet, wie hom nie dank bewys nie in stille môre wagte, as ons sy guns omring, wie vir sy trou nie sing 'n loflied in die nagte. Kom ons staan, dan sing ons dit. Wens jy 'n baie geseënde week.